Dames en heren, die ongelooflijke avonturen van Dirkie Verwey is Loshande, een van die meest ongewone boeken wat u waarschijnlijk beslis in onlangse verleden, maar u gaan waarschijnlijk met baie verder gaan. Ek gaan het basis gaan haal by Toerberg van Etienne van Heerden, behalwe daar het spooke opgetree as stemme, terwyl hier is het nie spooke wat optree nie, dit is werklike mense, maar hulle is nie in ons tyd of in ons plek. Dit is 'n ongewone boek, om hom te typeer is 'n bykans onmoontlike taak. Mense onmiddellike reaksie gaan wees is magies realisties, maar dit nie is nie. Dit gaan verder as dit. Een mens begin beweeg na fantasmagorie, ek ken helemaal dit nie, want dit is te realisties daarvoor, jy weet. So is jou Pierre baie geluk, jy het 'n intrigerende boek geskryf, wat vermaak, dit is 'n fantastiese leeservaring vanweer die gedagtesprongen. Dis 'n story wat nie buitengewoon verwikkeld is nie, jy kan hom lekker volg en natuurlik uit taal gebruik. Ja, dit is magnifiek. Dis proza wat die spek is met poëzie. En die uitdaging wat ons gaan heen, ek moet my nou eers weer hier korrigeer, want en ek vraag om verskoning vir die lang inleiding, maar dis belangrik het ons die veldse buitelyne uitstippel. Want om oor hierdie boek te praat, sonder om vir u die story weg te gee, gaan baie moeilik wees. Mag ek vraag, wie het reeds die boek gelees? Ek sien een hand, ek sien twee hande. Ek sal eers om ek al. Ek neem ek en jy in so let en so daarom ook al gewees. Maar so, ons gaan met katvoet loop om nie te veel weg te gee. Want dit is een boek wat jou verras. Telkens, ek sal nie sê elke bladsy nie, maar kom ons sê elke vyfde bladsy gaan jy ten minste jou wenkbraue lig. As jy nie begin giggel nie. Want die vermaaklik, die humor daarin is ook baie spesiaal. So, hoe gaan ons gesels dan oor 'n boek wat so vernuwend en uniek is soos hierdie, sonder om te veel weg te gee? Dit is die uitdaging. Want in die eerste plek, is Jean-Pierre Nodé nie die skrywer van hierdie boek nie. Dit is 'n teks wat hy ontvang het 20 jaar later, nadat 'n persoon met die naam van Hermanus Verdomp, wat die joernalis was in die Noord-Kaap, by die, wat sy vlakte is, een mooie naam, so lyk so, nie? Die lyk so vlakte. Lyk so vlakte, is daar maar mooie naam vir vlakte, nie? Want so lyk dit al. En daar het een paar onverklaarbare goed gebeur. Soos bijvoorbeeld die seun en die meisie, Lafras, ek gaan Dirkie Verwey, excuse, amper gee ek nog een ander tweede nieuwe teks weg. Dis die wonderlijke spel wat Jean-Pierre speel hier. Lafras Verwey is net so ter saak in hierdie boek, soos Dirkie Verwey. Is dit correct? Ja. Nie te min, Dirkie Verwey word betrap met die meisie in die kerk, waar hulle met minder klere aan in een baie compromitterende situasie dan betrap word. En dan staan nou helse opskinning, dit staan op die flaptekst, so dit kan ek vir jy weggeen. Misschien moet ek begin het door die flaptekst lees, maar ek sal nou nie doen. En dan is daar een groot opskinning in die ouwers en die polisie en alles, en dan kom by die ouwer huise aan en hier is Dirkie by die huis en die meisie Anna is ook by haar huis en hulle kon nie in die kerk gewees het. Maar hulle was in die kerk, hulle het dan foto's geneem van die tweede kerk. Dis waar die raaisel begin. So, een vreemde tekst, soos ek sê, wat op vreemde terreine beweeg en wat vraag laat ontstaan oor wat is werkelijk. Want as een mens na die nawoord kyk, dan, excuse, nou het ek my onderbreek, Hermanus Verdomp en dan hierdie incident en vele ander ook onderzoek en oor beriggeving gedoen, en dan hierdie manuskrip geproduceer, wat dan 20 jaar later, dankzij jou sister, in jou besit beland het. En Jean-Pierre het dan die versorging gedoen.
My sister is hier, sy sal waarschijnlijk allemaal ontkennen. Ik denk dat ze hier. Sy kom ook in die ander tijd. Is jy sê, sy is hier, maar die laatste tijd. In ieder geval, jy begin snap wat een spel hier te sprake is. En dit is een fantastische, intelligente, vermakelijke en buitengewoon creatieve spel. En daarom is dit die wonderlijke tekst wat het is. En daarom een voorrecht om jou daarover te gesels. Maar kom ons begin dan, excuse, dit is nou net om die context te plaas. Jy het nie die boek by die rand nie, ek sien, jy het, ja. Ons sal net nou net die flaptekst lees, dat jy net verstaan wat die speelveld is. Maar kom ons begin by die begin, John. Ja. Ja, ons tyd is beperkt. Charles Peer is natuurlijk bekend as 'n digter, veel bekroonde digter van verskillende digbundels, en hierdie is natuurlijk nou jou debuut as prosa skrywer. Jy is ook bekend as essayist en filosoof en soort. Vertel my net vinnig die ontstaan van die ding, skakel sommer al by am die kursus wat jy gedoen het, die magisterverhandeling by Frans Smit. So gee net ons vinnig die agtergrond van die boek. Ek het in my prille jeug, sou ek sê, 'n boek geskryf in die middel 80s. Wat hierdie karakter se name gehad het. Maar dit was 'n werklik nie 'n baie suksesvolle boek, en gelukkig het ek dit ook vir niemand gewys nie. En toe uiteindelik het daai karakternaame, ek het nog altyd iets gedoen het met daai karakternaame, het ek toe vasgehou aan hierdie idee. Ek het toe later, in die dekade later in die 90's, het ek notas begin maak en het die idee by my pos gevat om 'n boek te skryf oor 'n type dubbelwêreld. 'n Tipe geestelike wêreld waarin geestelike wesens lewe of wat ook al en fisiese mense. En ek wou die idee van die boek was, van die stories sou wees om hulle ewe werklik te laat voel. Daai boek het ek toe nooit geskryf nie. Ek het enkele hoofstukke, ek het die hoofstukke soort van half geplat en ek het een of twee van die hoofstukke geskryf. Of drie, of wat ek al, en van daardie drie hoofstukke, dit sê ek maar vier of vijf of ses bladsye, is wel in die boek. Ek het nooit daarby uitgekom nie, en nie, veel later, hier sal by 2010 rond, het die idee wat alreeds lang kom in termen van saaikies posgevat om een roman te skryf oor hierdie thema, en ek die idee gekry by die volgende bron. Daar is 'n filosoof met die naam van David Lewis wat 'n filosofie geskep het met die naam van modale realisme. Hy was 'n logistikus aan die Universiteit van Princeton, en sy idee was of een van sy postulasies was dat as iets perfek logies sin maak en perfect logisch bestaan, dan bestaan dit in fysieke feite, iewers. Ok, so die was die idee. Later aan het ek soortgelyke idees van dubbelwerelde of veelvoudige werelde gekry, en in die quantum fysika word het ook gepostuleer, en in my nawoord verwys ek daarna dat deur 'n beroemde fysikus, Hugh Everett, Amerikaanse fysikus wat gewerk het toevallig vir die Pentagon, en wie een seun het wat later aan 'n beroemde rockster geword het, en wat skynbaar ook deur sy pa se idees beïnvloed is. Ek noem dit nou maar net nakies, en hy het 'n band gestig, The Eels, waarin jy ook die idee van die veelvoudigheid van sy pa se filosofie kry. Ja, en toe het die idee net by my pos gevat, toe die idee by my gestabiliseer, en die eintlike metafoor wat ek gesoek het, was 'n metafoor vir hierdie bestaan van Suid-Afrika, waarin ek myself bevind, wat eenvoudig, wat almal probeer beskryf as
in enkelvoudige termen als één bestaan. Ja, en dat kan niet zo beschrijven worden. Nie. En toen nog ik, wel, ik ga die beste metafoor voor hierdie bestaan is dat het niet één plek is. Nie. En dat het verskeie werkelijkhede is. En paniekbevangen pogings wat nog altijd bestaan het om het één werkelijkheid te maken, het gemaakt dat ik beschrijf in mijn boek te schrijven wat absoluut voldoende bewijs er niet in werkelijkheid is. Nie. Bewijs. Dat is zo. Ja. Oké, zo. Toen begin ik die story schrijf in 2011. Tussen 2011 en 2012 heb ik die story geschreven. In een derde daarvan het weggevallen en ik heb toen later een derde bijgevoegd en gewerkt en geschaafd. En dat heeft mij 6 jaar genomen om die story eindelijk werkelijk te schrijven. En toen was het ook om het recht te krijgen. En ik heb het ook toe ingeskryf bij François Smith voor een magister skeppende skryfkunde manuscript van die Universiteit van die Vrystaat. En daar was nog steeds ernstige structurele problemen met die roman voor dat moment. En het is verbazend wat een nauwgezette lees die een ander persoon net voor jou kan uitwijzen. Binnen een week en een half, wat hij enkele fouten uitgewijs het, was die hele manuscript eindelijk recht geweest. Toen heb ik diezelfde raad toegepast, of diezelfde clues wat hij mij gegeven net toegepast in de rest van die boek en dit toen alles geklik. Ja, dat is die story. Oké. Okay. Nou, baie dankie, Schalkweer. Ek wil net nou, of al teen die einde soos tyd. Het was een moeilijke boek om te skryf. Natuurlijk. Ek meen, dit is een krachttoer dat jy alles by mekaar kon hou en het sinvol integreer, jy weet. Ja. Ek het op een stadium begin wonder of dit nie 2 of 3 manuskripte is wat jy op verskillende tye geskryf het wat jy basis net oor mekaar skuif nie. Jy weet, dit begin die type effect kry van denk nie met die in St. Christe Kootseese skilderijen, met die glaspanele wat jy kon rondskuif en elke keer word het een ander skilderij, jy weet. Dus mens begin daar type gevoel kry op een stadion, jy weet. Dat is een soortgelijke thema dan. Ek denk op die stadium is het dan, ek wil net nou terugkom oor ander aspekte by, ja. Wat ek vir jou gevra het by wyse van inleiding, maar ek denk ons moet aanbeweeg, die tyd gaan ons inhaal. So graag wil ek nou net gauw die flaptekst lees terwille van u wat nie die boek voor u het nie. Op een dag in die vroege 70er jare bemerk een afgeleen Noord-Kaapse gemeenskap een gebouw in hul midde waarvoor jy net een stuk braakgrond was. En die inrybord dui een motel aan. 3 weke later verdwijn die gebouw uit alle sig. Die pers het die ooggetuie verslaaf van honderde mense as een gerug hanteer. Dit was te vreemd om waar te wees. Vandag weet deskundiges, insluitende wetenskaplikes, dat daar meer in sulke verskynsel steek. Leegs ook oor die vreemde werkelijkheid van mense wat meer as eenmaal lewe, oor die jong man wat so skaam is dat hy nie op foto's kan vertoon nie, en oor die intense en langdurige liefdesverhouding van 'n paartjie, wie se lewenspaaie net vir 'n paar sekondes gekruis het. Dit kom alles uit die pen van 'n skrywer wat hierdie raaiselagtige gebeure eerstehands aanskou en ervaar het, nadat hy teen sy sin deel daarvan geword het. Nou, die tekst is dan voorsien van 'n voorwoord, waarin Schalkweer dan kom ons gebruik dan die term as externe skrywer of manuskripverzorger, verduidelik hoe die manuskrip in sy besoek in sy besit beland het en dat het die werk is van Hermanus Verdonk. En dan die tekst, maar die tekst is ook voorsien van voetnote, kom ons noem hom dan maar die interne skrywer, Schalkweer Nodee, wat self 'n personalisasie binne hierdie tekst is, wat dan met voetnote en kommentaar dan reageer op wat Hermanus Verdonk ook geskryf het.
en dan het ons ook een nawoord, wat dan eindelijk die sleutel geeft tot die teks. En dit gaan oor die kwantumfysica, wat bewys het dat kwantumpartikels op meer as een plek gelijktijdig kan wees vanweë die minuscule grootte daarvan. Verduidelik dit maar in leke terme. Ek sien hier 'n paar mense hier wat begin glimlag, wat hulle weet ek is nou uit my diepte uit. Maar skynbaar is hierdie partikel so klein, hulle beweeg so vinnig dat hulle gelyktydig op meer as een plek kan wees. En dan wat baie interessant was vir my, wat ek nie geweet het nie, is dat die spasies tussen hulle blykbaar groot genoeg is vir 'n ander partikel werklikheid om deur te beweeg sonder om daai een waar deur hy beweeg of dit beweeg te affekteer. Die logiese slotsom, soos wat jy verwys het in jou antwoord, is dan dat as dit moontlik is dat daar twee werklikhede kan bestaan op dieselfde moment, dan sal dit wel iewers so bestaan. Dit is die wetenskaplik filosofiese basis wat die ewe wêrelde dan onder lê. En jy wil aansluit. Dit is, kyk, ek wil net verwys na die tema van die doppelganger byvoorbeeld, wat miskien 'n meer eenvoudige weergawe van hierdie tema is. Daar's voorbeelde in die letterkunde waarvan baie van ons sal weet wat dit hanteer. En hierdie meganisme, hierdie truc van om die waarheidsgevoel van een fiksieverhaal so te verhoog deur voor te gee dat het nie fiksie is nie. Woody Allen byvoorbeeld het dit baie goed gedoen in 'n rolprent Zeal. Ek gaan kyk in die rolprent en die heel eerste roman in die moderne tyd van Cervantes, Don Quixote, doen dit, gebruik dieselfde truc. Cervantes het voorgegee en sommige mense het vasgeglo dat hy daai hele verhaal vertaal het uit Turks uit. Hy het gesê dit is iemand anders se verhaal. So dit is, jy weet, is vreselijk jammer, maar niks in die letterkunde is ooit 100% nie. Ja, maar en dis natuurlik die roman wat beskou word, die begin van moderne fiksie. Ja. So ek noem net hierdie twee verwysingspunte sodat mense kan 'n gevoel kan hê van waar presies hierdie tipe eksperiment aansluit en by en inpas. Ja. Sjou firma, as ons dan nou meer spesifiek, ekskuus onderbreek, ek weet nog nie. Nee, glad nie. Ja. As ons dan spesifiek oor die teks self begin gesels, natuurlik die taalgebruik van Hermans Verdomp, hy moes 'n digter gewees het. Kyk, hy het nou wel aan die Noord-Kaap gesit as journalist. Maar waaragtig, daai man het pragtige beelde en uitdrukking en die woordspel. Jy weet die taalgevoelig. Jy verdomp beter. Die taalgevoeligheid is baie opvallend, reeds van jou titel af. Want die ongelooflike onskuld van Dirkie Verwy, die woord ongelooflik daar, is meer duidig. Dit dui op iets wat buitengewoon is, maar dit dui ook op iets wat nie geglo kan word. Wil jy ietsie praat oor die titel daar? En natuurlik die onskuld. Waaraan is Dirkie Verwy dan so onskuldig? Ek wil net iets sê oor die taalgebruik. Dit was vir my ook iets om deurgaans in gedagte te hou, dat ek kon nie, ek het wonderlike metafore uit, of wat ek gedink het is wonderlik, moes ek uit die boek uitsny, omdat dit nie heeltemal in verdomste karakter sou pas nie. Hy is wel een taalgevoelige kerel, maar hy het sy perke. Ek moes binnen die perke bly. Maar natuurlik as journalist, jy weet. Tot my misloos soms, man. Ja, dis die een ding. Wat was die ander ding?
oor die kwestie van die ongelooflike en natuurlik die onskuld wat ook dubbelsinnig is, want onskuld kan dui op skuld aan 'n oortreding, maar ander 'n kriminele ding, maar dit kan ook dui op iets wat onaangetast is, wat skoon en edel is. Presies. Jy weet in naïwiteit sien ek keer woord, onaangetast. Sal dit verwys na die hoofkarakter wat is so, hy verval in 'n soort dommelingskap. Hy is versteurd. Hy raak geestelik versteurd. Ja, so word hy beskik. Ja, so word hy beskik. Ons leser weet ons dat dit nie so is. Die idee met die hele ding van en die onskuld verwys hy is basies onskuld aan die lewe. Dit verwys in die eerste plek na hom. Daar is 'n ander netwerk van betekenisse van skuld en onskuld wat ook in die boek loskom. Dit ek dink nie jy weet in terme van guilt en non-guilt, maar dit val nie uit na die een of die ander kant nie. Dit problematiseer net daardie gesprek van skuld en onskuld en politieke skuld en onskuld. En dit is vir die leser om te besluit wat daar gebeur. En hoekom dan is nie vir die voorbeeldskrywer. Ja. Hoekom dan spesifiek ongelooflike en nie noodwendig iets soos buitengewone of besonderse of rare, omdat want as jy twee betekenisse wat ek daar wou gehad het. Die een is dat mense kan dit skaars glo. Ja. En die ander ene is wat is die ander ene weer? Besonders of uitsonderlik, ja. En wat dit is die spel wat deurgangs gespeel word, is daai dubbelduidigheid van woorde. Telkens as jy teen 'n woord dan dink jy maar dit dui ook daar. Ek het die hele tyd probeer, die woord is dubbelvisie vir my om 'n soort dubbelvisie te handhaaf sodat die leser moet voel, maar kan dit waar wees? Is dit waar? En ek wou die grens so ver as moontlik stoot in die rigting van ja, dit is waar. Ons gaan net nou, as ons nog tyd het, wil ek graag gesels oor die wat ek die satiriese komponent van die teks beskou. Maar kom ons praat ook eers oor die godsdiensding. Ja. Want die ongelooflike onskuld aktiveer vir my 'n godsdienstema. En my verwagting was nie teleurgesteld nie. Godsdiens speel 'n baie prominente rol in die teks self. Want godsdiens is natuurlik ook die een ding wat bestaan en sekerlik die grootste invloed het op die mense, hele menswees. En terselfdertyd kan jy dit nie bewys nie. Is dit iets waarin jy glo? En daardeur word dit ook 'n ewe wêreld. Presies. En jy trek dit magnifiek deur sonder om prekerig te raak. Is dit net 'n teenwoordigheid wat soort van 'n teenkant gee, jy weet, ook in die ambivalensie van Anna, jy weet. Wat is in die vroue karakter wat jy het gelees van die paartjie wat hulle verskillende lewens deur verhoudings het. Of 'n verhouding het. Elk geval, ekskuus. Dis vir my baie interessant dat jy weet, mense, 'n mens kry baie keer die argumente teen die geldigheid van religie, omdat dit nie sê maar rationeel of logies is nie, en tog kry jy die buitewyke van die sogenaamde epitoom van rationaliteit en wetenskaplikheid, namelijk die wetenskap self, die fisika, wat opkom met scenario's wat ewe ongelooflik is. So die ongelooflikheid van iets, of die ongeloofbaarheid van iets, of die onbewysbaarheid van iets, is nie meer miskien genoeg rede om vir iemand anders te sê, hulle moet nie daaraan glo nie. Maar ook met die godsdienst self, problematiseer is die woord wat jy net nou gebruik het, jy dit, want jy het buiten die Calvinistiese,
wat dan ook die, die kerk is waar hierdie, hierdie jongse en die meisie betrap word, het jy ook die Roomse, ja, en dan het jy ook die, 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 die traditionele, met die twee shamane in sy naam, ja, ja. Willempie en Reend. Ek het dwars deur die boek. Reend. Ek het dwars deur die boek, is daar hierdie verskillende weergawes van types. Okay, ek noem het maar net. So, ja, en, ja, jy het nou op een, ja. Jy het nou een van hulle, ja, gewys. Ja, so ek sê, dit is interessant die spel wat jy daar speel, jy weet, wat wil jy daar deur tot, tot stand bring, wat is die... Wel, dis verskillende, dit is verskillende maniere, dis verskillende voorbeelde van mense wat ewe wêrelde postuleer vir hulself en daar volgens lewe. Ja. Daar is baie interessante ooreenkomste tussen shamanisme, een van die temas shamanisme en hierdie kwantumfysika tema. Dit is vir my soms interessant hoe pre-moderne disciplines weer begin aansluit of die by, of die postmoderne ontwikkeling van disciplines weer begin aansluit of en weer ruimte gee vir premoderne geloof opvattings. Die moderniteit was eintlik 'n geweldige konservatiewe of selfingenome tydperk en ons dit ons kom dit nou agter soos wat ons nou verder en verder af beweeg in 'n rigting wat ons wat niemand weet wat dit kan wees nie. Die postmoderne lewe, die postmoderne lewe. Ja, ek dink ook die een postkantoor ja. Na die ander wag nog. Ja, dis so. Ek is net nou heeltemal verstom want terwyl ek besig was om die boek te lees, toe gesels ek op een stadium met Maries oor 'n bepaalde insig wat ek verkry het waar ek baie opgewonde was. En dit was dat die teks herinner my en ook die hele vertel opset, jy weet dat dit nie eie werk is nie. Herinner my aan aan die Khoisan met hulle rotstekeninge. Want een van die teorieë is dat wanneer hulle dan nou 'n eland byvoorbeeld geverf het in die rotswand, dan is dit deur die shamaan wat die siel van daai eland vasgevang word voordat die jagters uitgenooi om te gaan jag. Te sê ek vir Maries, maar hierdie is presies dit. Charles Peer is die shamaan wat eerst die eland teen die rots vasvang en dan gaan jag hulle die eland wat Hermanus Verdom se teks is. En wat jy nou geantwoord het van daar is 'n terugkeer op die godsdienstvlak ook na die primêre, na die premoderne. Nee, die premoderne toe, jy ja, weet. Ja, ja. Wat die volgende dag toe dink ek nie, al ek te veel wyn gedrink, ek kan nie dit hier vir die mense vertel. Maar toe, nou noem jy dit en nou maak het vir my sin dat ek gedrink. Ek meen selfs die filosofie, ek meen selfs die filosofie sal vir jou sê dat daar is nie so iets as om iets in sy essensie te ken nie. Ek meen, jy kan dit slegs ken volgens hoe jy dit sien. Ja. En al volgens handboek. Ja, ja. En nou, een wetenskapelike, fysikus, mag nou dalk met my verskil en sê iets, maar kyk, so hierdie goed word bewys. Daar is dinge wat essentieel is. Maar selfs die wetenskap het nou begin om op homself in te keer. Ja. En op die punt gekom waar dit nie so is dat jy actually kan sê ja, wat essentieel ja, is en wat ja. En wat so. Interessant is, daar is ook een oorbeweeg, want een van die interessante karakters vir my is Anna die meisie se ma, ek ja. kan nou nie aan naam dadelik onthou nie, ja. wat Calvinistische agtergrond het, maar uiteindelik dan by Reend beland. Reend ja. is nou hierdie wat sal mense, shamaan, sy is ook een kruie dokter, ja, ja, maar ook een waarseer en sy het nie vaste ouderdom. Jy weet sê, ja, nou sien dan sy jong meisie en dan dink jy, maar nee, sy is eintlik baie ouder as wat ek gedink het en dit is ook 'n interessante spel daar, maar sy beland by haar. In die shamanisme is ja, daar ja, natuurlijk ja. die spel met tyd. En daardoor oorbrug jy eintlik hierdie soort van traditionele godsdienstwêreld met die pre-moderne ja. en so aan die weet. Ja. Dit is absoluut fascinerend om daai tipe kodes te begin deurlees en
Want dit word netjes aangebied en verpak, dames en heren. Jy volg die hele tyd. Dit klink nou dalk verwikkeld in jou mekaar. Maar dit is baie goed. Ek dink die gevaar wat die boek loop is dalk meer om baie verwikkelde dinge te eenvoudig te maak. As andersom. Want jy weet, dit is ook 'n gevaar. Ja, ons het natuurlik baie bederf geraak in die onlangse tye met al die fantastiese misdaadfiksie wat ons lees. En skrywers wat ons het. En die vraag wat natuurlik daai teks terug is die vraag na wat gaan volgende gebeur. Dis wat maak dat jy ander wees. Die meer literêre werk daarteenoor, veral in die poësie, stel die vraag wat gebeur hier? En dit is wat kenmerkend is van die ongelooflike onskuld van Dirkie Verwey. Terwyl jy lees, raak jy bewus van hierdie onderstrominge en hierdie ander subtekste waarmee jy besig is. En dit raak werklik 'n vervullende, bevredigende spel. So, byvoorbeeld as ek hierdie aanhaling kan gebruik in die woorde van Hermanus Verdonk, waar hy sê, ek beskou hierdie as 'n sleutelpassasie. Daar is geskiedenisse agter geskiedenisse. Is gedagtes ook 'n manier van gebeur? Is blote moontlikhede ook 'n vorm van gebeur? Veral as dit 'n groter invloed op lewens uitoefen as die sogenaamde werklikheid. Daar kom die godsdienst ding weer. Dit wil my voorkom dan asof Verdomp se slotsom na die vreemde gebeure op lyk so vlakte 'n gekwalifiseerde ja op hierdie vraag. Sou jy saamstem daarmee? Maar wat 'n vraag? Dat dit my antwoorde dat gedagtes ook gebeur, iets is wat gebeur, en daar 'n groter invloed is as die sogenaamde werklikheid. Ja, dit is die these van die boek. Ek self, as die voorwoord en nawoordskrywer, geneig om oor alles twyfels, is wat ek veronderstel is om te doen as 'n skrywer. So, ek het beslis nie probeer om as die samensteller van Verdomp se storie te sê dat sy storie is 100% waar nie. Ek wil net hê mense moet dit genoegsaam beoordeel en daaroor dink. Want in die teks self ook, en ekskuus, nou is ek op dun ys, ek hoop nie, daar is feite foute in die teks. En die uitgewer sit hier en jy is dit met opset so gelaat omdat dit Verdomse foute is? Ja, dis nie verwys jy byvoorbeeld na 'n feitefout soos Eugene S. Marais. Korrek. Daar word verwys na 'n skrywer met die naam van Eugene S. Marais. Dis nie noodwendig Eugene en Marais nie. Nee, dis nie 'n fout nie, want dis die persoon se naam in die ewe wêreld. Ja. Die these die hele idee van ewe wêrelde is dat hulle dat dit 'n spektrum is en dat daar in twee ewe wêrelde baie dinge kan wees wat amper dieselfde is, maar nie heeltemal dieselfde nie. So as die leser stuit op name soos Eugene S. Marais, wat ek hom net so 'n bietjie verder lees, en dan sal jy agterkom dat dat het was een ewe wêreld in die tyd. Ja, dit is so, en as jy net snap jy dit so. Dit is slegs 'n fout vanuit ons. Vanuit ons wêreld. Want die ewe wêreld is hy Eugene S. Marais. Ja. En hy is seker al van as 'n ander wêreld. Daar is 'n kloer. Is dit fantasties hier, dames en heren? Hulle sê ons as jy boek lees, dan gaan jy op reis. Nou gaan so Star Trek toe, en ek sê Alfred sê daar, en ek het dikwels teen die einde van hierdie boek, miskien teen die want my boek was geskryf voordat ek sy digbundel Mens die ek ding gelees het. Maar daar is vir my, toe ek het gelees het, was daar vir my sulke sterk ooreenkomste in temas, sal ek sê, tussen hierdie ding van die verskillende limitasies van wat werklik is en nie. Dit is maar net 'n losgedagte. Ekskuus, ek het nou hierso vir my water skink en ek het dit misgegooi. Maar die boek is gered, Andre.
Dan nog interessante aspect voor mij van die tekst is die gebruik van brieven en natuurlijk ook die voetnoten en dies meer. En specifiek die oor die foto's, die brieven en die foto's is waar ik op praat. Want jij hebt bepaalde foto's in die tekst en dan zal je heel wat brieven. Nou, wat mij interesseert van die twee, en hoe komt dit voor mij ook thematisch schakel met die tekst, is die veranderde realiteit rondom die brief of die foto. Want je schrijft nou een brief en je post het aan iemand. Dat is nou lang voor e-posse. Nou, die persoon ontvang die brief dan, indien die postkantoor wel bekwaam was in die tijd, kom ons sê, hulle ontvang die brief dan een week of twee later. En die brief word gelees, soos wat die persoon wat het geskryf het was, en omstandighede was, twee weke terug. Maar intussen het die lewe aanbeweeg. Die persoon is nie meer daar, of selfs dieselfde type mens wat het was, toe die brief geskryf het. En toch lees jy die brief asof dit nog so is. Daardoor ontstaan hierdie ambivalentie of ewewigtigheid of ewe wêrelde ook. En dieselfde geld die foto. Een foto word geneem in die moment, maar die lewe beweeg aan en jare later kyk jy weer terug na die foto. Die fotograaf wat die foto geneem het, dit is my altyd 'n interessante perspektief. Jy weet, wat het geword van die fotograaf. Maar ook dit wat afgeneem is, ja, die mense. Dat is baie verwysings na fotograwe in die story. Ja. So, het jy dit so verdomd, het ek natuurlijk met sy verslaggewing dit opsetlik so gebruik, syne journalist, jy weet, wat dan sy bronne daar so behou, jy weet, het sy foto of brief en so aan, jy weet. Ja. En jy was hoe genaamd met versoeking om dit te verander of uit te laat, nee. Nee, jy weet, daar was die tyd toe mense gedink het, foto's lieg nie, maar ons weet wel natuurlijk, hulle lieg of hulle vertel een baie subjektiewe story. En dieselfde, en wat die gebruik van die briewe betref, dit is iets wat absoluut typisch was van daardie tyd. Die briewe, mense het briewe geskryf in die 60er jare, in die 70er jare. Dit was vir my belangrik, dit is die geur van die tyd, die briewe. Maar dit is ook, om terug te kom na jou baie belangrike opmerking van die brief, wat een teenwoordige tyd, wat die tyd in die verlede teenwoordig stel. Dis wat so wonderlik is omtrent briewe. Maar die brief in hierdie opsig verskil ook nie eindelijk wesentlik van die oomblikkelike waarneming nie. Want die oomblikkelike waarneming is nie oomblikkelik nie, dis ook maar gemedieer. Ek meen, ek sien jou nou, soos ek jou nie oomblik gelede gesien het nie. Dis soos om na die son te kyk, jy weet, want dit wat die sonstrale natuurlijk, wat is dit 7 minuten om by ons uit te kom, ons het 7 secondes, ek sou nie seker. Maar in elk geval, die son is nie soos wat hy, as jy omsien, soos wat hy... En natuurlijk, alle planete, baie van die planete, en wat ons sien, die telescoop, hulle weet nie meer daar nie. So het maak alles perfecte sin. Die ander ding wat vir my ongelooflik treffend was, soos ek vir jy genoem het, Hermanus Verdomp was een besonder begaafde digter. En sy narratief is die aspect met die prachtigste vergelykings, jy weet. Ek het enkel is aangetoon hier, dit is net, toe ek nou die vraag geformuleer het, kon ek hulle onthou. En dit is dunpunt skoene soos vlakwater haaie. Die grootvader se gesig hang soos 'n sak vol klippe. Net hierdie kussings, grootgeblomde kussings wat onder jou boude sug. En dan ook elders voete wat lyk soos haarlose eekorings. Hierdie pertinente gebruik van stylfigure en dan spesifiek die vergelyking. Skakel vir my ook thematisch. Dit is wat my so wonderlik is van hierdie boek, of hierdie tekst, is dat alles skakel eindelijk met die centrale thema. Kijk, die aard van taal is metafories. Ja. Dit is soos. Dit is om Breitenbach se
sy titel van een van sy bundels aantal, soos die so. Dit is die aard van taal. En so die ewe wêrelde is wesentlik saam met ons, in die hele manier waarop ons lewe. Okay, ek weet die woord wesentlik is bietjie onderbeleg, maar ja. Dis ook 'n metafoor. Dit is, ja. En wat weet die maar, vergelijking is, wat jy tref tussen twee goed waar daar 'n aspek ooreenkom, ja. Maar daar is ook verskille. Ja. En die een hef nie die ander een op nie. Dis nie 'n metafoor ja. Waar die, jy is 'n skulpad nie. Jy is soos 'n skulpad. Ja, ja. Behou die twee realiteite. Ja, ja. Ek dink my gevoel wat die boek probeer oordra is, dit is dat ons moet vrede maak met ons subjektiviteit. En ons objektiviteit. En ons objektiviteit. Want in daar, in die dikotomie, die existentiële angst. Precies, ja. Die gelijktijdige belevenis van jou as subject en object. Ja, ja. Ek is subject op die oomblik, maar ek is ook bewus van allemaal wat na my kyk, so ek ervaar my as object. Ja, ja, ja. Ja. En dit om my weet, precies wat jy daarvan praat. Baie belangrik, ja. Ja, ja. Volgende vraag, hoe doen ons met die tyd? O, hemel is 11:15. Is jy nog nie verveeld nie? Die volgende aspek is vir my een van die wonderlikste van die tekst. Dames en heren, dis 'n boek wat jy van bladsy 1 af tot bladsy laaste lees jy met 'n glimlag op jou gesig. Dis nie snaaks nie, jy gaan nie bilde van die lach nie, maar jy het 'n glimlag, want jy begin al hierdie goedjies snap en jy begin daarmee resoneer. En dit is eintlik dit is 'n wonderlike teks. En die een rede daarvoor is die satiriese komponent. Dit is nie 'n snydende satire nie. Maar dit is net so subtiel as 'n ewe wêreld wat dit speel af in die 70er jare. Ja. Nou, die hoofgebeure, maar voordat jy nou as tekstversorger of manuskripontwikkelaar of wat jy het wil noem, met verdomse goed begin werk. Ja. Die 70er jare was 'n baie vreemde tyd in ons landse geskiedenis, vanweer die verskillende werklikheidsbelewenisse wat bestaan het. Jy het hierdie diep verdeelde gemeenskap gehad. En daarom skakel ook dit vir my thematies. Dit is nie toevallig dat in die 70er jare is nie. En natuurlik jou hantering, die beskrywing van daai tyd en die mense se belewenisse is wonderlik. So wil jy 'n bietjie daarop uitbrei. Ek het die hoofkarakter verdom. Daar's eintlik karakters wat ek op fisieke modelle geskoei het. Mense wat ek ontmoet het in my lewe. Die Durkie karakter is iemand wat in my diensplugjare wat ek ontmoet het ek het 'n gewetensbeswaar aangeteken teen kombatante diens. So op een of ander stadium in my diensplug moes ek of na die tronk toe gaan of ek moes na die na die sielkundige saal toe gaan en die Rooms-Katolieke priester het toe vir my gesê, luis hierso, as jy weet wat goed is van jou, is jy van hierdie moment af bietjie mal. En toe was ek so, maar toe ontmoet ek in die saalde context van die sielkunde saal waar ek toe vir 2 maande was bly. Het ek hierdie baie rare regte waansinnige mense ontmoet, en een van hulle was iemand wat baie soos Durkie was, wat geglo dat hy onsigbaar is. En hy wou vir my oortuig dat ek 'n groot probleem het omdat ek sigbaar is. ek het ietsie van hom in Durkie ingewerk en ek het in my vroeë journalistieke loopbaan, waar ek vir die eerste keer verslaggewer was by die Daily Dispatch in Londen, was daar 'n journalist wat die fisieke voorkoms gehad het wat ek mee gewerk het om verdom te skep. En hy was ook iemand wat so 'n bietjie gepraat het soos verdomp.
Een ander ding wil ik zeggen over die manier van sy beeldrijkheid. Je weet, gewone mensen in Afrikaans, vooral plattelandse gewone mensen, hulle praat baie beeldrijk. En ik heb het al voorheen gesê dat daar was een tijd toen hierdie geïsoleerde gemeenschap van Zuid-Afrikaners, dat was diezelfde vir Engelssprekende gemeenschappen, hulle enigste beeldradio was om mooi te praten. Ja, ja. En dit is eintlik meer typisch as wat het ontypisch is, om iemand te krijgen wat sulke beelde op sulke op so'n beeldrijke manier praat. Vooral Noordkaap is bekend. Vooral Noordkaap. En dan mak wel anders ek nie ons hele televisiereeks daarover gaan. Ja, ja, ja. En natuurlijk ook vir al die breingemeenskappe wat in die boek ook ter sprake kom. Baie beeldrijke, geweldige beeldrijke manier van praat. Alles beelde. Dit is, ja. Ja. Een laaste vraag. Maar ek wil ook reageer het op jou weermagstorie daar. Ek het natuurlijk ook hy trik probeer. van een bietjie mallerig geweest. So ek is weermag toe met Tarantula van Bob Dylan in my tas. En ek het deur my basiese goeders dat ek Tarantula van Bob Dylan gelees dames hier. Maar ek weet nie of julle die boek ken nie. Ja, ek ken. Maar dit het toe nou nie gewerk nie. Hulle het my toe gekeer van militaire intelligentie, jy weet. Terwyl ek so probeer mal wees, dit is 'n kat, maar nie te min. Weermag, dit was skizofreniese tye in ons land. Dit was, ek het byvoorbeeld iemand geken wat probeer voorgee het, en ek dink hy daarmee weggekom, dat hy tunnelvisie het. En hy moes die hele tijd vastgeloof en goed. En hy was later aan geweldig beseer en hy het hom later aan by die geniekorps ingeskakel. Hy het later op hom gesê, gaan huis toe. Ek het nou nie aan die hand gedoen. Maar deel van die humor en deel van die leefwereld en sy vreemde dinge kom na vore in die tekst. Sal per die laaste vraag voordat ons vir die hoorvraag daar nog vraag is, sy die nie skrywer van hierdie boek, kan ek vir jou die vraag vraag, want die mens sal nooit so'n vraag vraag vir die skrywer nie, dames en heren. Hier is baie karakters in die boek. As nie skrywer, het jy enige gunstelinge gehad? Is daar iemand jou specifiek aanspreek? Want hoekom ek het vraag, Hermanus verdomp het al hierdie karakters eindelijk met vreselike empathie hanteer. Jy weet, dit is nie een boek wat oordele vel nie. Dit is een boek wat jou bewus maak van hierdie mens en die problematiek van die mens. En dit is toch mooi. Het jy enige gunstelinge gehad, soos wat jy nou door die tekst gewerkt? Ek denk ek kan sê, ek heb twee gunstelinge. Die een is Anna. Ek hou baie van Anna. Ja, maar wat die een van die Anna's? Dat is twee. Die een is baie heilig en die ander is onheilig. Die bibliothekaresse. Die bibliothekaresse. Maar eindelijk is daar meer as twee. Daar is vernaamd twee Anna's, maar dit lyk asof daar, later aan, lyk het asof daar meer as twee was. Maar in afval, sy was een van my gunstelinge en oom Willempie, die een toer, die een kruiedokter, was ook my gunsteling, as gevolg van die manier waarop hy praat. Hoe sy aard sy. En ek het, ja, en ek het amper nie, jy weet, het is amper asof hierdie ou iemand was wat deur my gepraat het. En ek het vir my regtig gevoel asof ek hom ontmoet. As a vlees. Jy het so'n persoon ontmoet, nee. Een werklike persoon wat kry een dokter. Ek het al soeke mense ontmoet. Want ek wil my herinner, jy het my een keer vertel van soe persoon. Ek meen iemand wat so is, wat oor al geskryf is, is hier die Annette Pienaar, sy oom Johannes. Dit is een typische voorbeeld. Ons het hom ook al hier in die winkel gehad met een bekendstelling. Ja, hy is een onbelangrijke karakter.